Ek sê jy voel baie mooi. Voel ek mooi? Ja. Ek is bly my hartie. Jy voel handsome, maar jy voel ook mooi, maar ek ek sê nie in one, ek het is gewoon so groot voorreg om hierdie dag so naby aan julle te kan deel. En ja, en met ook 'n getuienis te kan wees oor die storie wat God al so ver in julle lewens geskryf het en nog gaan skryf. Want ek weet die Here het sulke groot planne vir julle. En Zaidi, ek wil so net weer vir jou herinner aan daai dag toe ek en jy na prayer room in die akker gesit het. En hoe jy het vir my gesê hoe jy regtig jou huwelik en jou trouman voor die Here gelê het en meer soos meer gelê het. Maar as jy eerlik wees, kan wees met jouself, dan sal jy graag 'n man wil hê wat lank is. Hy moet lang hare hê en hy moet musikaal wees. My hartjie, dis ons dag vandag. Ek kan nie wag om vir jou in leeftyd ja te sê nie. Maar voor ek doen, moet jy weet, ek het nie net jou gekies omdat jy my lewe beter kan maak nie. Ek het jou gekies want ek sal nie my lewe leef en nie 'n witness wees aan jou nie. My hartjie, vandag maak ons geskiedenis. Twee mense wat deur baie moes gaan om die mense te wees wie ons vandag is. Amper 2 jaar gelede het ons begin kuier in die teekomitee en vinnig, baie vinniger as wat ek ooit gedink het, het ons diep verlief geraak op mekaar. Edwan, dis 'n ware voorreg. Iets so kosbaar, so intiem. Ek voel partykeer ek verdien dit nie. Dankie dat ek jou mag lief hê. Baie liefde, jou hartjie. Ek sal nooit vergeet hoe ek begin verskonings gemaak het om jou te sien nie. Swak internet, load shedding, my laptop se wifi wat verdwyn het. Maar eintlik wou ek net by jou wees. Jy maak my die gelukkigste en ek is vrek lief vir jou. Ek kan nie wag om jou as my bruid te sien oor 'n paar minute nie. Ek is baie lief vir jou, my hartjie. Dat U hierdie dag so sal kom seën en dat al die glorie aan U sal gaan, Abba Vader. Vader, dankie dat ons by mekaar kon uitkom ten spyte van die wêreld, Here, en dat ons kies, ons wil anders wees, Vader. Vader, ons sê vandag vir jou, ons wil anders wees, Here. Here, en help ons en hou aan jou gesig vir ons toe wys, Here. Dat U Edwan sal lei. Voordat lei om in wysheid en in liefde, Here, en lei my in grace, Here. Voordat ons is so, so lief vir U, Vader, en so lief vir mekaar. En dankie dat ons mag deel in jou liefde en in jou joy en in alles wat goed is, Jesus. Is uiteindelik hier. Dit voel soos iets wat al so lank kom. Maar as ek terugkyk, dan vat wat God met ons twee gedoen het by ons weg. Ek is so trots op jou. En jy het toegelaat dat God jou soos klei verander en in liefde lei. Ek beloof vandag om die saadjies wat God in jou plant na te gooi. Ek beloof vandag om jou pyn, teleurstellings, frustrasies en stres aan te vat as my eie. En net so is die joy en experiences nooit weer net my, of net jou nie.
Mense sê altyd, familie kan nie saamwerk nie, maar yes, dit is vir my so lekker om te sien hoe hy groei en hoe ons mekaar kan groei. En ja, dit is vir my so spesiaal. En ek is baie baie lief. Sien hy, hy kan op die veel. Is my belofte aan jou. Ek staan vandag hier met die tweede grootste besluit van my lewe, maar ek sluit vandag verbond met jou. My vrou, ek het die dag van ons verloving, wat ek op my knie gegaan, as 'n simbool van ek wat myself voor en neer lê. Ek het so beloof ek vandag om myself dagelijks voor in die ek lê. Ek het te bedien met alles wat ek het en alles wat ek is. Ek beloof om intentioneel tyd te maak vir jou en enig vir ons kinders. Ek beloof om ons huishouding met liefde, vergifnis, integriteit en eerbaarheid te lei. My grootste begeerte vir ons is dat ons huwelik een legacy sal los vir ons kinders en vir almal om ons. Dit is baie liefde, maar